Paulus is steeds besig om met die gemeente in Galasië te praat oor mense wat in die gemeente ingekom het en gesê het, maar Christene moet die Joodse gebruike doen, en die Joodse gebruike vashou. Hulle moet besny word, hulle moet die Ou Testament gehoorsaam, hulle moet die Sabbat vier, hulle moet die Ou Testamentiese feeste en rituele nakom. En Paulus is baie kwaad vir hierdie mense. En uiteindelik sy hele argument kom saam in hierdie vers. In Christus is jy vry. Hy het jou vry gemaak om vry te wees. Hy het jou nie vry gemaak om nuwe reëls te kry. Vry gemaak om weer die ou manier van leef te doen nie. Hy het jou vry gemaak om vry te wees. Maar net nie jou vryheid gebruik om sonde te doen nie. Sonde is om jou doel te mis. Jy is vry, jy kan maak wat jy wil. Maar onthou, jou doel is om beeld van God te wees. Sonde is as jy nie beeld van God is nie. Die fokus is minder op wat mag ek nie doen nie. Fokus is op wat behoort ek te doen. Hoe is ek beeld van God? In hoe ek lyk, in hoe ek praat, in wat ek doen, en waarmee ek besig is. So my gedagte in my lewe is nie, mag ek dit doen of mag ek dit nie doen nie. My gedagte in die lewe is, gaan hierdie wys wie God is? Ja of nee? En as die antwoord ja is, gaan ek dit doen. En as die antwoord nee is, gaan ek dit nie doen nie. Gaan ek dit nie sê nie. Want ons is vry. Ons vrees nie meer oortredings nie. Ons fokus op beeld van God wees. Dis my lewe. Dis waarvoor ek lewe. Is dit ek en jy? Here God, dankie dat ons vry is. Dankie dat jy ons vry gemaak het om werklik vry te wees. Dankie dat jy ons roep, nie om reëls te gehoorsaam nie, maar om die kinders te wees, om die beeld te wees. Om deur waar ek gaan en wat ek doen en wat ek sê, ander te wys wie U is. Herinner my, leer my, help my om so te lewe. Amen.